Môre, Lisel van Your Destiny. Ek het julle 2 weke laas gesien. Ons het 'n bietjie 'n lang naweek gehad laas week, so ek het nie laas week 'n boodskap gestuur nie. Maar vanoggend is ek terug en ons praat hierdie kwartaal oor hoe om content te wees en hoe om dit reg te kry om satisfaksie te kry in die lewe waar jy nou is en dan ook ten volle te kan lewe. So ons kyk na 'n paar verskillende redes hoekom mense nie ten volle lewe nie. Nou vanoggend se onderwerp gaan oor waar kry jy jou reward vandaan? En dis nogal 'n belangrike beginsel want ek dink baie mense soek hulle erkenning by mense en hulle vertrou eerder op 'n mens as wat hulle op God wil vertrou. Maar ek wil sommer begin en net weer vir ons lees in Matteus 6 en ek wil vir ons 'n stukkie daar lees en dit sê vir ons: Take care not to do your good deeds publicly or before men in order to be seen by them. Otherwise you will have no reward with and from your Father who is in heaven. Thus, wherever you give to the poor, do not blow a trumpet before you, as the hypocrites in the synagogues and in the streets like to do, that they may be recognized and honored and praised by men. Truly I tell you, they have their reward already in full. But when you give to charity, do not let your left hand know what your right hand is doing, so that your deeds of charity may be in secret, and your Father who sees in secret will reward you in open. Also, when you pray, you must not be like the hypocrites, for they love to pray standing in the synagogues and on the corners of the streets, that they may be seen by men. Truly I tell you, they have their reward in full already. But when you pray, go into your most private room, and closing the door, pray to your Father, who sees in secret, and he will reward you openly. En weer eens praat ons hier van God se koninkryk, wat 'n upside down koninkryk is, waar die wêreld vir jou sê, jy moet jouself promote. Jy moet uitgaan en vir mense vertel hoe oulik jy is. Jy moet vir die mense vertel wie is ek nou eintlik, sodat hulle vir jou erkenning kan gee en vir jou 'n posisie kan gee in die wêreld. Maar hier lees ons duidelik, God se beginsels werk anderste. God is die ene wat aanstel en God is die ene wat vir jou posisies gee. So wanneer jy prematurely probeer dit in jou eie hande neem, dan is jy eintlik besig om jouself te curse. Nou hoekom sê ek so? Kom ons lees in Hebreërs 17 van vers 5 af. Thus said the Lord, cursed with a great evil is the strong man who trusts in and rely on frail man, making weak human flesh his arm, and whose mind and heart turns aside from the Lord. Hier sit weer eens die motief van jou hart. Jou hart sê miskien vir luister maar, ek moet dit vir myself uitwerk. Ek is die ene wat moet uitgaan en ek moet myself promote en ek moet dinge laat gebeur sodat dinge in plek moet val. So dit is 'n ding van ek is my eie source, as ons nou kan aansluit by die vorige topik wat ons gepraat het van God is my source. So ek is die ene wat dinge moet uitsorteer en ek moet fight vir myself. Nou dit is in 'n regte konteks is daar 'n plek daarvoor, maar hoor wat ek probeer sê. Dit is wanneer jy eerder op 'n mens wil vertrou as van God. Hulle sê turn away from the Lord. En dan sê hulle, for he shall be like a shrub or a person naked and desolate in the desert, and he shall not see any good come, but shall dwell in a parched place in the wilderness. En dan so gaan dit so aan en be in a salt like a dry place. So met ander woorde, wat gebeur is, wanneer jy uit is net om jouself te promote, want jou motief van jou hart is, mense moet my raak sien en mense moet vir my erkenning gee, dan is jy eintlik besig om jouself te curse. En dis hoekom soveel mense is in 'n desert
en hulle is in 'n droë stadium, in 'n droë plek in hulle lewe, en hulle het nie vrug nie, en dit is 'n droogheid, en hulle kan dit nie verstaan nie, want hulle boom is geplant in die verkeerde waters. Jy soek die erkenning van mense, of soek jy die erkenning van God? Nou as jy verder lees, sê hy, most blessed is the man who believes in, trust in, and rely on the Lord, and whose hope and confidence is in the Lord. So dis nie in die mens nie, dis nie in jouself nie, jy dink nie ek is baie oulik nie, jy vertrou op God. For he shall be like a tree planted by the waters, that spread out its roots by the river, and it shall not see or fear when the heat comes. So al kom daar moeilikheid, so dit beteken jy gaan verlos weet van heat and trials and tribulation, jy gaan dit nog steeds beleef, maar dit gaan jou nie meer affekteer nie. Why? But its leaves shall be green, it shall not be anxious and full of care in the year of drought, nor shall it cease yielding fruit. Want die oomblik wanneer jy God jou soos maak, en jy doen dit om reward te kry by jou hemelse Vader, en nie by mense nie. So jy is secure met wie jy is, so jy hoef jouself nie meer te bewys nie. Jy hoef nie meer vir mense te probeer oortuig wie jy is nie. Jy is net wie jy is. Want jy begin te besef, it's not about me, it's not about my kingdom, it's about his kingdom. Jy's maar net 'n ambassadeur. Op die ou ende gaan dit nie oor jou talente nie, dit gaan nie oor wat jy kan doen en wat jy nie kan doen nie. Dit is net 'n tool wat die Here gebruik om 'n sanger te wees, of om stories te kan vertel, of om flieks te maak. Jy het net hierdie tool gekry, en dit is jou talent wat jy gekry het, maar dit gaan nie oor jou nie. Dit gaan op die ou ende oor God se koninkryk. Okay, so wie is dit wat ons reward? Kom ons lees verder in Hebreërs 11 vers 6, ja. But without faith, it's impossible to please and to be satisfactory to him. For whoever would come near to God must believe that God exists. Nou, dit is ook 'n rede hoekom baie mense nie op God vertrou nie, want hulle glo nie God bestaan nie. So as jy nie glo in 'n God nie, so wie is jou source? Human beings. En ons het nou net gelees wat se uiteinde van as jy op mense vertrou. So jy kry mense daar buite, wonderlike mense. Baie van hulle is regtig goedhartige mense, maar hulle vertrou nie, hulle glo nie daar's 'n God nie. So die heeltyd is daar kus en daar's droogheid in hulle lewe, want hulle is besig om God se principles te oortree. En dan gaan dit aan. Okay, believe that God exists and that he is the rewarder of those who earnestly seeks him. So he is the one that must reward you. So jy moet jou hart bietjie gaan check en sê, Here, miskien is ek op 'n droë plek in my lewe, want ek is die heeltyd besig om uit te kyk, wie sien my raak? Wie gaan vir my vertel ek's oulik? Sit jy die heeltyd en jy so verslaaf aan daai hande klap wat mense vir jou sê, jy's so oulik, jy presteer so mooi. En op die ou ende wat gebeur dan? Ek meen, dan moet jy dit die heeltyd kry, want jy's net nooit secure met wie jy is nie. So jy moet op 'n punt kom waar jy geen mens se erkenning nodig het nie. Net God se erkenning. Want vir wie doen ons dit op die ou ende? En daarmee wil ek afsluit in Kolossense 3 vers 17. Wat een van my gunsteling skrifte is. Ek het actually, toe ek nog jonger was, en ek het net begin met my bediening en my besigheid, het ek hierdie skrif op my kasse deurgeplak, en ek het elke dag dit oor en oor gesê, net om te besef, as daar swaar tye kom, as ek teestand kry, as ek mense kry wat teen my is, en ek weet ek is besig om op die regte pad te loop, dan het ek hierdie skrif bely vir myself, en dit is wat my die guts gegee het om aan te gaan, en die skrif sê vir ons, and whatever you do, no matter what it is, in word or in deed, do everything in the name of the Lord Jesus, and in dependence, ek mal oor die woord in die Amplified, dependence upon his person, giving praise to God the Father through him. So vir wie doen ons dit? Ons doen dit vir God. So wat is die motief van jou hart? Baie keer het jy nie contentment nie, want jy is besig om jou reward te soek by mense. En die oomblik wanneer jy dit, want elke ding wat ons doen, every deed and word that we say, ons moet dink aan, sien God die Vader my raak. Ek moet dit doen vir hom. Want dit is so skatte wat ek in die hemel
berre. En elke keer as 'n mens vir my sê, mooi so, o, jy's wonderlik, then you missed your reward. Dit is dan jou reward. So wil ek 'n reward hê op aarde? Nee, ek wil die reward in die hemel hê. So hoe meer jy in secret kan doen, sonder om erkenning te soek by mense, hoe meer vrugbaar gaan jou lewe wees, en meer contentment will you have in your life. Ek sien julle volgende week. Lekker week verder.